So wat het hulle gedoen gister toe hulle weer ingekom het? Weer petrolbomme gegooi. Weer petrolbomme. Petrolbomme en hulle stuur al die kinders uit. Ja. En het is hartseer om te sien dat die polisie rubber bullets moet gebruik vir kinders. Hulle leer daar die kinders om petrolbomme te gooi. Bring jou kind, skryf jou kind by die skool en kom leer jou kind, educate jou kind. Moet jou kind leer om petrolbomme te staan en gooi nie. En dit is political parties wat dit doen. Wat aan hy kind, oh jy is een leegleer op die straat, kom skryf jou somme in by die school, want die school is groot genoeg om jou te educate. Ja. As hulle net hy redenasie kan het. Hoe het hulle gevoel toe dit gebeur het weer gister? Want obviously gebeur het al die hele naweek waar julle is in die middel van wat even hier gebeur. So hoe voel jy, elke keer as dit gebeur en julle is hier op die school gerond? Weer traumatisch is nie eens meer woord, ek geloof nie dat is een woord om te experience. As een mens altyd kyk, sien op TV, hoe gaan dit in Afghanistan, dan beleef jy dit nou iets om. Redig waar, as die woorde nie, as een mens kan sien, daar is eens meer emoties om te kan sê hoe voel een mens sien. Want het is so barbarisch, daar is eens een woord om het te kan beskryf. Redig waar, ja. Richtig waar. Jy kan nie glo, die gemeenskap doen dit. Ek het gister gesê, Kelsrivier 758, oh, het sê humanity verloor. Onze gemeenskap sit nou achter om te kyk hoe gaan het. Amal is het, hy is shame. Maar niemand kan kom sê, ons genoeg is genoeg. Stop nou die k*** met julle besig is. Is redig hartseer. En baie van die kinders hier in die kamp gaan die school. Baie van die kinders gaan die school. Maar ek kan nie bestaan, laat hulle die plek wil afbreekie. Want hulle kinders kom ook hier.